Goed, nou hierso kom bietjie die taaier vleis wat ons moet kan kou as ons meer kyk na hierdie seun se situasie. Het hierdie seun in die fisiese skade gely? Op die ergste vlak, ja. Ons kan dit vandag vergelyk met dwelms, drugs, noem dit verkrachting, noem dit die ergste. Hy het daai skade gely. Het hy emosioneel skade gely? Ja, hy het teruggesmag, hy het geweet, dit wat ek daar beleef het, was baie beter. Toe ek in die koninkryksbeginsels gestap het, toe ek deel van my identiteit, my fokus gemaak het, nie hierdie ander goed nie. Maar het dit sy kindskap as koning se kind weggevat? Beslis nie, want die pa het nog steeds gewag en geweet, hy het keuses gemaak, hy is besig om te explore op hierdie pad, hy gaan iewers in 'n muur vashardloop, dan is daar net een plek waar hy net toe kan terugkom, is na my toe, want hy is deel van my, niks kan dit verander nie, en dit moet jy verstaan, en ek sal dit môre verder verduidelik.